Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie maandagmôre. Nou, dis 'n bietjie kouer as wat dit gewoonlik is en ek hoop jy's warm en jy's aangetrek en jy's gereed om hierdie nuwe dag aan te pak. Nou, saam met al die koue weer, saam met al die winter, kom daar gewoonlik griep, verkoues. En ek en jy gaan seker so 'n paar keer in hierdie winter dalk 'n bietjie by die dokter se spreekkamer 'n draai moet maak vir antibiotika en vir pille om ons deur hierdie winter te kry. Nou ek wil al reeds nou bid dat die Here jou sal behoed en sal bewaar en jou sal genees en dat geen griepvirus naby jou sal kom nie. Maar hoor gou wat ek vanmôre vir jou wil sê. Geen gesonde mens gaan na die dokter se spreekkamer toe nie. Jy gaan spreekkamer toe wanneer jy siek is, wanneer jy nie lekker voel nie, wanneer jy iets nodig het van 'n dokter. Matteus 9 daar by vers 12 sê, maar toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gesond is, het nie die geneesheer nodig nie, maar die wat ongesteld is. Sjoe, ek het goeie nuus vanmôre vir jou, dat die geneesheer wat ek ken, is Jesus Christus. Hy is die een wat deur sy wonde die prys betaal het sodat ek en jy gesond kan wees. En nou kom Jesus hier en hy praat en hy sê dat die wat gesond is, het nie die dokter nodig nie. Hy het juis gekom vir die wat siek is. En hierdie siek beteken klomp goed. Dit beteken na gees, na siel en na liggaam. Daar in jou lewe het jy iets nodig. Dalk is dit finansies of dalk is daar iets met jou verhoudinge verkeerd of iets in jou lewe is besig om skipbreek te ly. En Jesus wil vanmôre kom en sê dat sy spreekkamer se deur staan oop. Sy spreekkamer se boek is leeg en jy kan maar net die afspraak maak. Jy kan net opdaag en sê, Here, hier is ek. Ek het U nodig. Want Jesus het beloof dat hy het gekom vir die wat hom nodig het. Hy het nie gekom vir die wat gesond is nie. Hy het gekom juis vir die wat siek is. En ek weet nie wat se afdeling in jou lewe is siek vanmôre nie. Ek weet nie wat se afdeling het die geneesheer nodig nie, maar hy spesialiseer in al die afdelings. En hy wil vanmôre 'n wonderwerk in jou lewe doen. Al wat jy moet doen is om rustig te raak, om by Jesus uit te kom, om by die voete van Jesus te kom stil raak en te sê, Here, U is die geneesheer. Here, ek het U nodig. En ek het vanmôre vir jou goeie nuus. Daar's geen voorskrif wat geskryf gaan word nie. Daar is geen pille wat aangebied gaan word nie. Die Here Jesus het al reeds die prys betaal. En ek wil vanmôre afsluit met die woorde van die lied 519 daar in die ou Evangelie liedereboek. En ek wil hê jy moet dit vanmôre jou eie maak. Dat maak nie saak waardeur jy gaan nie. Die Here Jesus het gekom om vir jou die oorwinning te gee. Hy is, hy was en hy sal altyd wees die geneesheer van die wat hom nodig het. Hierdie lied se woorde is so mooi. Hy sê: Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou. Ek gee jou krag. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom bring na my jou kommer en vrees. Ek sal vir jou 'n toevlug wees. Wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak en bid volhard in geloof. Ek is by jou soos ek beloof. Here, dankie dat U vanmôre die geneesheer is van die wat siek is. En Here, ons bring vanmôre ons probleme, ons tekortkominge, ons vrese en ons angs van hierdie week na ons groot geneesheer toe. En ek vra, Here, dat U ons sal help om deur hierdie week te kom. Wees stil en weet, sê die Here, ek is nog steeds in beheer. Amen.